Markus hoofstuk 3 Jesus het weer na Resenagog toegegaan. Daar was 'n man met 'n gebrekkige hand. Die fariseërs het vir Jesus dopgehou om te sien of hy hom op die Sabbatdag sou gesond maak, sodat hulle vir Jesus daaroor kon aankla. Hy sê toe vir die man met die gebrekkige hand: "Staan op hier tussen hulle." Daarna vra hy vir hulle: "Mag 'n mens op die Sabbatdag goed doen of kwaad doen?" iemand red of dood maak. Hulle het egter niks gesê nie. Hy het hulle rondom hom kwaad aangekyk en was diep bedroef oor hulle verraadheid. Toe sê hy vir die man: "Steek jou hand uit." Hy het sy hand uitgesteek en dit was gesond. Die Fariseërs het uitgegaan en dadelik met die Herodiane 'n komplot teen Jesus gesmee om hom om die lewe te bring. Jesus het toe met sy disippels teruggegaan na die see toe. 'n menigte mense het van Galilea af agterom aangegaan ook van Judea af en uit Jerusalem en van Edomia en van oorkant die Jordaan en van rondom Tyres en Sidon af het baie mense na hom toe gekom toe hulle hoor wat hy alles doen. Weens die gedrang het hy vir sy disippels gesê om vir hom 'n sykie rig te hou sodat die mense hom nie vertrap nie. Hy het baie mense gesond gemaak sodat almal wat die een of ander siekte gehad het om oorval het om aan hom te raak. As mense wat van onderrein geeste besete was om sien, het hulle voor hom neergeslaan en geskreeu: "U is die seun van God." Maar hy het hulle baie uitdruklik belet om geken te maak wie hy is. Jesus het in die berg opgegaan en die wat hy wou hê, nader geroep, en hulle het na hom toe gekom. Hy het u 12 van sy apostels genoem en uitgestel om by hom te bly. Sy het hulle kon uitstuur om te preek. Hulle het ook die mag ontvang om bose geeste uit te drywe. Hy het hierdie 12 aangestel: Petrus, soos hy Simon genoem het, Jakobus, seun van Zebedeus, en Johannes, die broer van Jakobus. Vir hulle het hy die bynaam bona hergis gegee. Dit wil sê manne van die donder. Andreas, Filippus, Bartolomeus, Matteus, Thomas, Jakobus seun van Alfeus, Tadeus, Simon die Kananeer en Judas Eskariot wat vir Jesus verraai het. Daarna het Jesus huis toe gegaan. 'n Menigte mense het weer saamgedrom sodat daar selfs nie geleentheid was om 'n stukkie te eet nie. Toe sy familie hier van hoor, het hulle gegaan om hom te gaan haal, want hulle het gesê uit van sy kop af geraak. Die skrifgeleerdes wat van Jeruselem af gekom het, het gesê: "Hy is van Behelzebul besete." En dit is met die hulp van die aanvoeder van die bose geeste dat hy bose geeste uitdrywe. Jesus het hulle nader geroep en hulle met voorbeelde geantwoord: "Hoe kan die Satan die Satan uitdrywe? As 'n koninkryk onderling verdeeld is, kan daardie koninkryk nie bly staan nie. En as 'n huisgesin onderling verdeeld is, Sou dare hy's gesin nie kan bly staan nie. As die Satan teen homself van opstand kom en verdeeld is, kan hy nie bly staan nie, maar is dit sy einde. Bovendien kan iemand 'n sterk man se huis ingaan en sy goed vat, as hy nie vooraf die sterk man vasbind nie. Eers dan sal hy die huis kan beroof. Dit verseker ek julle. Alles sal die mense vergewe kan word. Al die sondige lastertaal wat hulle praat Hy egter teen die Heilige Gees laster word tot in ewigheid nie vergewe nie maar bly ewig skuldig aan die sonde. Dit het hy gesê omdat hulle gesê het hy is van 'n onreine gees besete. Sy moeder en broers het toe gekom. Hulle het buite bly staan en 'n boodskap na hom gestuur om hom te roep. 'n Menigte mense het rondom hom gesit. Hulle sê toe vir hom: "Kyk en moeder en broers en die susters daarby te soek hy maar hy sê vir hulle wie is my moeder en my broers hy het die mense aangekyk wat in 'n kring om hom sit en gesê hier is my moeder en my broers elkeen wat die wil van God doen is my broer en my suster en my moeder